Welkom by dag 18 en Lukas 18. Het jy al moedeloos gevoel in jou gebedslewe? Gevoel jy bid en niks gebeur nie? Gevoel jy wil maar liever moed opgee? En dan is hierdie woord vandag vir jou. Jesus bemoedig sy kinders oor al die eeuwe met die woorde van vers 1. Bid altyd. Moenie moedeloos word. En dan vertel hy die gelykenis van twee uiteenlopende kontraste van mense. Vers 2, in die Passion vertaling sê, in a certain town there was a judge, a thick-skinned and godless man who had no fear of others' opinions. And in the same town there was a poor widow who kept pleading with the judge, grant me justice and protect me from my oppressor. En ons lees dat hierdie regter het min lus gehad om hierdie weduwee te help. He ignored her pleas for quite some time, but she kept asking. Eventually, he said to himself, this widow keeps annoying me, demanding her rights, and I'm tired of listening to her. Even though I'm not a religious man and I don't care about the opinion of others, I'll get her off my back by answering her claims for justice, and I rule in her favor, and then she'll leave me alone. Ons sien hierdie weduwee vat nie nee vir antwoord nie. Sy is geduldig, sy volhard, sy ken nie van ophou nie. En ouens, geloof is soos hierdie weduwee. Geloof ken nie van ophou nie. Geloof volhard. Geloof is geduldig. En Jesus sê in hierdie gedeelte, dis die type geloof wat hy op hierdie aarde soek. Een geloof wat onophoudelik dag en nacht bid. Een geloof wat weet, daar is krag in gebed. En bovenal, Godse karakter is so heeltemal anders as hierdie regtersin. Die skrif sê, He, God, will not delay to answer you and give what you ask for, sê vers 7. Ons, die skrif sê, God will not delay. He will answer you and he will give you what you ask for. En ouens, miskien, jy wat daar aan die ander kant sit en luister, miskien vertrou jy vir huweliksmaat. Miskien vertrou jy om jou eie babietjie in jou arms vast te hou. Miskien vertrou jy vir jou kind se redding of 'n kleinkind se redding. Miskien vertrou jy vir vrede en harmonie in jou huis. En die Heilige Gees wil vanoggend jou geloof versterk. En die Heilige Gees wil vir jou sê, hou aan om te bid. Moenie moedeloos raak. Voortdurende gebed gaan die wonderwerk van hierdie goddelike deurbraak laat kantel en het laat uitstort uit die hemel uit. En ek wil jou bemoedig. Hou aan. God is by jou. Here, dankie dat ons kan weet, U is nie onregverdig nie. En dankie dat ons kan weet, U hoor ons gebede, en op die regte tyd gaan dit gebeur. En ons eer U daarvoor. In Jesus se naam. Amen. Ouens, geniet hierdie reis van Lukas verder. Dit was vir my 'n groot, groot voorreg om elke oggend met jou te sit en met jou te praat. En ek sien uit na die volgende paar oggende om weer eens met jou te ontmoet. Seën vir jou. Totsiens.